Jesus, He cares for you. Cast your burdens onto Jesus, He cares for you. Higher, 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 higher. Lift up Jesus higher. Higher, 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 higher. Lift up Jesus higher. Lower, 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 lower. Stand Satan lower. Lower, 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 lower. Stand Satan lower. Cast your burdens onto Jesus. He cares for you. Cast your burdens onto Jesus. He cares for you. Ons is almal hier tesaam, vergader in sy naam, verheerlik hom. Tot die dood was hy getrou, en daardeur is ons nou sy eiendom. Kom ons leef soos wat hy vra, en leer om te verdra, en liefde na te streef. Loof hom, Christus die Heer. Wie regeer? Wie is in beheer? Wie's die begin en die einde, een wat is, wat was en wat kom? My hart wil sing, alle eer wil ek bring.
unto Jesus. He cares for you. Cast your burdens unto Jesus. He cares for you. Goeiemôre. Higher, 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 higher. Lift up Jesus higher. Higher, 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 higher. Lift up Jesus higher. Lower, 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 lower. Goeiemôre. Baie welkom vir elkeen. Welkom. Ons is bly om te sien. Maak nie saak virus dat elkeen is hier. Baie welkom ook wie stream. Baie welkom. Ons is deel van familie. Daarom ons groet vir mekaar, maak nie saak, ons sit 1,5, maar ons kan sê goeiemôre, goeiemôre, en dan ook wie besoek, Renier, baie welkom, baie bly, baie welkom, besoek, baie welkom, en elkeen, welkom. Ons is deel van Jesus se familie, wat ook hier saam is. Ons is ook week 5 van wat? Week 5 van wat? Lydenstyd. Ons dink aan vas, bid, maar ook vrygewigheid. Ons dink in hierdie tyd dat Jesus sy lewe, liefde vir ons gegee het, ook ons bid, tyd vir bid, nou met virus, ons het tyd om te bid, meer, maar ook te gee, miskien WhatsApp stuur vir persoon, sê, ek dink aan jou, hoekom besoektyd is, kan nie kontak, maar kan kontak deur WhatsApp te stuur en te sê ek dink aan jou. Lent beteken lydenstyd in Engels. Ons het besluit, ons gaan voort met kerk Sondag, maar goeie Vrydag, 10de April, kanselleer die nagmaal. Goeie Vrydag, vanoggend se boodskap is Psalm 107, Psalm 107, ons lees daar, God maak by mekaar, maar nou ek weet, virus sê nee, maar God maak by mekaar, en ons is bly. Ons gaan sien die boodskap vanoggend. Ntombi van lewensruimte, Ntombi verjaar, 22ste vandag, naam 3 leerders, maar wanneer hulle sal kom terug van die huis, ons sal naam weer sê, wanneer hulle weer terug is, maar nou, hulle is nie hier nie, daar is 3 leerders van skool wat verjaar, maar 1 Ntombi lewensruimte, maar nog
iemand wat weet wat verjaar die week? Net een, Ntombi. Ons sê vir Ntombi baie, baie geluk. Maak nie saak hier nie, maar ons dink is deel van die familie. Voordat ons begin, ek het gedink, daar's rooi kook en blou, maar ons ken nie blou nie. Blou kook. Rooi ons ken, wit, swart, kleure is kook. Amper dieselfde wat ons lewe. Soms ons wys verkeerde gedrag. Ons doen verkeerd. Maar binne ons weet Christen, maar ons wys verkeerd. Gebeur met my ook. Binne ek weet Christen, ek is lief vir God, maar binne weet, maar wys my lewe verkeerd doen. Selfde soos dit, ons weet kook, ons ken, maar blou, soms 'n persoon ook. Daarom, tyd van lyding is tyd om weer te dink. Wat doen ek wat nie reg nie? Wat nie wys Jesus binne nie? Maar ek wys verkeerd. So dis tyd om te dink, maar ook tyd te sê vir die Here, jammer. Bely, aflê, beteken verkeerd doen, reg doen, soos kook. Maar nie regte soort kook nie. Selfde my lewe. Dit wat verkeerd is, soos Jesus se lewe nie uit. So ons gaan nou aansteek kers. Ek wonder of een van julle seuns, wie? Al twee, miskien al twee, kom saam, asseblief. Charlie, de aanwou, asseblief. Een kan hom aansteek en een kan hom hou. Die kersie kan julle net vat en aansteek vir my. Dankie. Dankie Charlie. Dankie. Jesus is die lig. Hy skyn in die donker van corona. Corona maak ons eensaam, sosiaal. Maar hy is die lig wat in ons lewe. So mag Jesus ook in die tyd van lyding, wat ons dink terug, vir ons gee lig. Binne, maar ook buite, wat ons doen, wys die lig van ons lewe. Dankie Charlie, dankie de aanwil. Kom ons staan en ons sing, die Here is goed. God is
Dankie. Ja, God is goed. En dis die tema ook van vandag se kerk. Maar nou ons weet, daar buite, corona, of COVID-19, maar gebeur sleg. Maar maak nie saak nie, dis tog ook goed. Goed dat mense doodgaan, nee. Maar kom ons kyk, video, DVD, video, kort, Engels, wat sê dat COVID ook leer vir ons iets goeds. So kom ons leer daaruit. Kom ons kyk. Thank you for shaking us and showing us we are dependent on something much bigger than we think. Thank you for making us appreciate the luxury we lived in, abundance of products, freedom, health, and realizing we were taking it for granted. Thank you for stopping us to make us see how lost we were in the busyness, not having time for the most basic things. Thank you for allowing us to put aside all our problems we thought were so important and showing us what is actually important. Thank you for stopping the transport. The earth was begging us to look at the pollution for a very long time. We didn't listen. Thank you for all the fear. It has been a global disease for years, but not many of us wanted to face it. And now we have to face it and learn how to embrace it with love and with the support of our community. Thank you for this reevaluation of our lives. Thank you as we finally understand what it means that we are all connected. Thank you for the unity between all of us. We knew the world has to change. Thank you for helping us to undermine everything and giving us a chance to build the world from the very beginning. This virus is part of us. It's between us, in us. It connected us all, either physically or energetically. Gratitude supports the immune system, but also lets us see things from many perspectives. And it's up to us which perspective we will choose, but best is to be aware of all of them. So hierdie virus help ook ons besef, ons is connect, verbind mekaar, ons nodig mekaar, en besig, hierdie virus, corona, help vir ons, te besef, wat is belangrik. So mag die Here vir ons ook help, kom ons sing weer. God sal vir ons sorg. Be not dismayed, whatever betide, God will take care of you. Beneath His wings of love abide, God will take care of you. God will take care of you.
take care of you. Through days of joy when heart doth fail, God will take care of you. when dangers fierce your path assail, God will take care of you. God will take care of you through every day or all the way. He will take care of you. God will take care of you. Bly net so staan. for we need, Kom ons sing ons nodig vir hom. Laaste lied dan kan ons sing. Jesus now, more than ever. He healed the blind man, walked on the waters, and he raised up Jairus' daughter. He fed the hungry, cleansed the leper. But we need Jesus now more than ever. Jesus now more than ever. We are sailing in stormy weather. All his children should get together, for we need Jesus now more than ever. He touched the lame man and he started walking. He touched the dumb man and he started talking. He put their lives on back together. But we need Jesus now more than ever. Jesus now Jesus now, more than ever. We are sailing in stormy weather. All his children should get together, for we need Jesus now more than ever. In the book of Revelation, read about the tribulation. We are headed in that direction. Only Jesus' blood can give protection. Jesus now, more than ever. We are sailing in stormy weather. All his children should get together, for we need Jesus now more than ever. Jesus now, Jesus now, more than ever. more than ever. We are sailing in stormy weather. All his children should get together, for we need Jesus now more than ever. For we need, yes we need, Jesus now more than ever. Dankie, kan maar sit.
Ons het nou die geleentheid om te kyk, te weet, hy's die lig, hy's hier in corona virus tyd, ons nodig vir hom, kom by mekaar, maar nou kan ons ook praat met hom. Wees gewillig om vir ons te bid. Gregory, Hemelse Vader, baie dankie dat Jan vir ons die boodskap kan bring. Baie dankie, Here. Ons bid, Here, wees ook met ons, beskerm vir ons in die tyd van coronavirus, dat ons mekaar nie aansteek nie. Ons bid, Here, dat U saam met ons sal wees. Baie dankie, Here. Ons bid ook vir Dominee Andrie, wat rou oor sy pa se afsterwe het. Bid dat U hom sal versterk. Ons bid ook vir ons self, Here. Dankie dat U vir ons genooi het om hier te wees. Dankie, Here, ons bid dat U vir ons ook nog steeds sal water gee in die droogte. Ons vra vir U asseblief, dit is nog op baie plekke droog, die plaasboere, gee vir ons ook dan die reën asseblief. Baie dankie, Here, dat ons ook in vrede hier kan met mekaar wees. Ons bid vir U vrede in Jesus naam. Amen. Klaar gesê, ons gaan lees Psalm 107. Dankie Gregory vir jou gebed. Psalm 107 het 43 vers, maar ons gaan nie lees alles nie. Ons gaan vers 1 tot 6 lees, maar dan sal ek verduidelik ook die ander verse. Die samevatting van Psalm 107 is: prys die Here, hy red vir ons. Ons is bly. 3, belangrik wat ons kan saamneem. Kom ons lees. Hierdie is die Bybel vir dowes en langsaan is die King James Version vir die Engels. Kom ons lees die Afrikaans. Julle moet vir die Here sê dankie, want hy is goed. Hy doen altyd goed. Hy doen wat hy het beloof. Die mense wat vry is, moet vertel, hy het hulle gemaak vry. Hy het hulle vry gemaak en vir hulle swaar kry nie meer nie. Hy het hulle bymekaar gemaak uit lande waar oos, wes, noord, suid, het hulle bymekaar gemaak. Oos, wes, noord, suid. Party, nou daar is 4 plekke wat hy skryf, party mense, 4 maal. Ons gaan bietjie kyk daarna. Party mense verdwaal in wilde plekke. Hulle kon nie die pad kry na die stad waar mense woon nie. Hulle het honger en dors geword. Hulle het toe dit het sleg gegaan met hulle. Hulle het geroep en gevra dat die Here vir hulle moet help. En die Here
het hulle gered. Hulle het nie meer swaar gekry nie. Hulle het amper flou geword. Hulle siel was binne moeg, maar ook amper flou. Gelees, maar dis ook Engels. Ons almal dieselfde corona tyd. Ons is almal dieselfde. Amper soos 'n man wat onder die pad kyk na hoë gebou, maar hy sien nie sy swaar omstandighede nie. Hy sien sterre. Hy sien toekoms. So Psalm 107 skryf van God. Praat van die tyd na ballingskap. Na die tyd, maar nou hulle kyk terug. My lewe, hoe gaan my lewe? Hoe? Nou, die persoon wat skrywe sê, die Here is goed, sy troue liefde, sy liefde is trou vir altyd. Dis wat hy kan onthou. Hy begin met vers 1 tot 3, maar ook vers 33 tot 43 is dieselfde woorde van God se liefde trou vir altyd. So dit is wat ons onthou van Psalm 107. En dis ook ons lewe. Begin met hy is goed vir ons. Hy is getrou. Sy liefde stop nooit. Sy trou, sy wonderwerke vir altyd. Maar nou, 4 omstandighede wat gebeur. Die eerste wat hulle sien is sonde vas. Hy skryf, hy sê, dis soos donker. Dis amper soos binnekant. Wat ons gesê het, die kers bring lig. Nou, sonde. Israel onthou, hulle is soos sonde, rebellie teen God. Maar tweede, siek. Maar daardie siek beteken omdat hulle was ongehoorsaam, nie geluister nie. Hulle is binne soos donker, siek, voel amper soos donker. Moenie hoor dat wanneer jy sonde doen, jy word siek nie. Of corona is God straf vir ons siek, omdat ons het sonde nie. Ons kyk na omstandighede van mense wat verkeerd gedoen het. Wat doen God wanneer daardie mense vra, bid, roep, help, verlos my? Wat doen God? Nee, Psalm 107 sê, 4 maal, God het geluister,
God het gered, God het gemaak vir hulle vry. 4 omstandighede, gebeur. Die eerste is sonde, Selfde met ons, in die tyd van Jesus ly. Maar Jesus het opgestaan. Jesus het aan die kruis gesterf. So wanneer ons kyk terug, ons sien eerste Jesus het opgestaan. Want hoekom? Hy het opgestaan, toe aan die kruis gesterf. Ek weet dis andersom, hy het eers gesterf, toe opgestaan. Maar soos ons kyk terug, ons sien, hy het opgestaan, hy het gesterf, hy het gely. So wanneer ek ly, ek sien vir hom opstaan, wanneer hy het gely. Hy het gesterf, maar hy het weer opgestaan. So ek kan ook weer kyk en weet my sonde, my siek, kan hy ook genees. Dis wonderlik om te sien. Skryf Psalm 107. God het gebruik 1 woord om te genees. 1 woord, hulle is gesond. God kan. Tweede omstandighede. Ons lees in die Bybel dat Jesus is amper soos lam. Maar ek het gelees 'n verhaaltjie. Verhaal wat sê dat mense was besig om te bou 'n kerk. En terwyl hulle besig was om te bou, hulle het gemaak, weet mos plank, steierwerk. Selfde was lankal hier in die kerk gebou. En een persoon buite gestaan en hy het balans verloor en hy het geval. Gelukkig wat? Skaap was daar. Skaap het gevreet. En die man het geval en op die skaap geval. Die skaap was onder. Ongelukkig, die skaap het gesterf. Maar man was gered. Storie vertel vir ons, dieselfde met Jesus. Jesus was ook 'n lam. Jesus het gesterf, maar ons gered. Ons gered. Wonderlik. Nou lees ons ook, tweede omstandighede is die lewe gebeur, probleme wat kom. Israel was so storm. Nou ek weet, nie waarlik storm nie, maar voel soos lewe, is so skip. Storm, selfde soos lied, wat ons gesing het, van storm, jou lewe. Psalm 107 sê, wat het gebeur? Amper soos Jona, God het gered. God het gered. Weet, Jona, gooi, maar vis, groot vis, het hom gered. God het gestuur. God red vir ons, nie uit storm nie, maar in die storm. Wanneer ons het storm, ons lewe swaar, God is daar. Maak nie saak soos Jona. Jona se tyd, hy het gestuur, vis. God ook stuur vir ons uitkoms. Maar hy gee vir ons in die storm, hy is daar.
dan lees ons die psalmskrywe aan die einde, die derde omstandighede. Israel was in probleem. Hulle het nie geweet hoe om te wen vyand. Hoe? Maar God het gekom met wonderwerk. Hoe? Israel moes uit Egipte gaan. En Egipte, die man, die koning van Egipte het gekom. Maar God het gemaak die water oop. En hulle het met droë voete deurgeloop. God het gered vir Israel. En God het laat wen Israel daardie tyd. Hoe? Deur wonderwerk. God ook vandag doen wonderwerk. God doen groot dinge. Kyk jou lewe. Ons het gelees in die nuusblad dat in die tyd van corona ook 'n vrou het uitgedeel kaartjies met haar naam. Wie wil vir haar bel? Hulle kan, hulle is welkom. So voorheen, sy sou nie dit doen nie, of mense sou nie vir haar bel nie. Maar die omstandighede van corona is sleg, ja. Mense, baie is al oorlede. In ons land, oor 200 mense het. Maar deur dit, God, laat ons besef, dat hy is besig om wonderwerke te doen, ook in ons lewe. Laat ons besef, ek nodig hom. Hy werk ook in my lewe. Deur wonderwerke. Daar was tyd van die Tweede Wêreldoorlog. Het dit voor 'n kerk buite bordjie het gesê, wanneer jy in die oorlog buig eerder. En dis ook die tyd, dis die tyd van ons ook. Jou knie, jy's bang, maar die Here sê, kniel en bid. Beteken, corona, ek sal nooit kry omdat ek kniel nie. Dis nie waar nie. Maar dit beteken God is in dit saam met ons. Ons nie nodig bang nie, want God is goed en hy sorg vir ons. Die laaste gedeelte, die omstandighede wat ons in vers 1 gelees het, is verdwaal. 'n Persoon het gesoek 'n stad om in te woon, maar God gee vir hom rigting. Ons het gelees, hy's dors en hy's honger, beteken hy nodig vir God, vir sy basiese behoefte. God het wonderwerk gedoen. Die 4 omstandighede. Die eerste is die sonde, die siekte. Die tweede is, wat gaan ons doen sonder hom binnekant? Ook derdens omstandighede, 4de omstandighede verdwaal. Die Here is goed en sy troue liefde vir altyd. Wanneer ons vandag na lydenstyd terugkyk en ons sien wat Jesus het gelei, ons sien hy ook help vir ons in die tyd van lyding, die tyd van swaar, dat ons kan bly wees. Hoekom? Ons ly, nee, omdat hy vir ons bymekaar maak. Bymekaar nie, maar
bymekaar, ek en hy en ons kan weet, van oos na wes, na noord na suid, hy maak ons bymekaar as sy kerk, om voort te gaan, om te lewe, positief, nie net positief nie, maar bly, omdat hy is getrou, liefdevol, vir altyd. Raad, maar ons is nie hopeloos nie. Ons lees, riviere, woestyne kan blom, want God is die bron van ons hoop. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons weer kon hoor dat U is getrou. Soms ons twyfel, maar U het weer bevestig, U is getrou. In tyd van nood, in tyd van hoes, ons weet, ons kan kom na U. Hoekom? U nooi vir ons. U maak ons bymekaar by U. Dankie Here dat ons kan bid vir mekaar, soos ons nog elke dag bid. Ons bid vir Dominee Andrie, dat U vir hom sal troos saam met sy gesin, en dat U sal wees daar, waar hulle ook dink, aan hulle vader, hulle mamma, wat verjaar het, 80 jaar oud geword het. Ons bid vir hulle as familiegesin. Ons bid vir Rita, wie se pappa onlangs oorlede is, en wat hulle in die week gaan begrawe. Ons bid Here vir troos, vir sterkte, vir krag. Ons bid vir wie geraak word deur virus, dokters, hospitale, die noodpersoneel, die noodbeleid, die noodgeld, alles wat moet gegee word. Ons wat wil werk, maar vas in die huis. Here, U het ook bepaal hierdie tyd, dat ons kan vra, Here, hoe is U in hierdie tyd met ons as kerk, met ons as U kinders? Waartoe nooi U vir ons? Wat wil U hê moet ons doen? U is getrou, U liefde hou aan, maar ons, hoe wil U dat ons as U kinders lewe in 'n tyd soos hierdie? Here, ons bid ook vir volgende Sondag se doop. Ons bid dat U nou al voorberei vir die ouers, die kinders, maar ook ons as gemeente, dat ons sal onthou, U is getrou. U laat ons nooit die steek nie. U is besig met ons om te maak nuwe visie, planne, maar dat U vir ons toerus met krag om voort te gaan. Ons bid vir ons gemeente, vir elkeen wat sit in die huis en wat voel, wat moet ek doen? Here, gee vir ons U rus, U vrede. Ouer mense wat moet sit by Shalom, wat vas. Ons bid, Here,
laat ons die tyd gebruik soos U wil hê ons moet gebruik. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Nou tyd om te dien die Here met geld. Ons is almal hier tesaam, vergader in sy naam, verheerlik hom. Tot die dood was hy getrou, en daardeur is ons nou sy eiendom. Kom ons leef soos wat hy vra, en leer om te verdra, en liefde na te streef. Loof hom, Christus die Heer. Dankie, ons bid vir Dominee Andrie, ons bid vir corona. Ons is al ou nuus, maar ons weet, ons moet versigtig wees, ons moet gehoorsaam wees, ons kan straf kry, so ons moet maar net versigtig wees. Dan bid ons vir Rita, sy pappa, oorlede, begrafnis hierdie week, weet nie wanneer presies nie. Dan wil ek dat ons sal afsluit om te bid. Onthou, goeie Vrydag sê vir mense, ongelukkig, en dan die doop volgende Sondag. Goed, kom ons stop net gou. Kom ons staan en dan sing ons 2 liedere. 2 waarmee ons gaan afsluit. Kom ons gaan terug, ekskuus tog. Dis hy. Hierdie lied is 'n gebedlied vir Suid-Afrika, maar ook vir Afrika. So die volgende lied wat ons gaan sing is die woorde van seën ook ons land. In die tyd waar ons dink virus, maar ook ons eie lewe, hoe herstel, hoe ons onthou God kan dit doen.
Kom ons bid saam. Here, ons bid hierdie lied vir elkeen van ons. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die saamwees van die Heilige Gees met ons elkeen wees en bly. Amen. Geniet die dag.